ViewProtect is 'n unieke en stylvolle diewering wat jy sommer self kan installeer. Kom ons gaan kyk hoe. Ek dink Suid-Afrika is seker die mees fantastiese land in die wêreld om in te bly. Dis mooi, die diereryk is daar, alles is pragtig. Maar die ding wat belaglik is in ons land is misdaad. En nou moet ons altyd ons huise vat en ons moet die sterkste diewering insit, ons al die mense kan buite, ons het alarmstelsels. En jy sit altyd binne in jou huis en jy voel of jy binne in 'n tronk sit as gevolg van al hierdie staal wat jy moet insit. En ek het altyd gevind, wat kan ons kry om dit te verander? Mense het al sulke goeders so opgeplak en dan staan in elk geval die ruitte stukkend. Mense moet nou altyd so diewering doen. Maar Marius de Villiers het 'n produk wat al reeds in Suid-Afrika gebruik is, weer herskep, dat ons wat met ons hande werk dit kan doen. So Marius, vertel my 'n bietjie meer van hierdie produk van jou. Rian, hierdie deursigtige diewering is gemaak van polycarbonate. Polycarbonate word oor die algemeen gebruik vir polisie se skilde. Dit word ook gebruik vir vliegtuie se vensters. Dis 'n baie sterk produk. Ons het toetse laat doen by die Universiteit van Stellenbosch. Dr. Boshoff van die universiteit het vir ons gesê dat dis moeilik om die sterkte te bepaal, omrede hy flexible is, hy kan beweeg. Die verduideliking wat hy vir ons gegee het is, wanneer jy 'n stuk rubber vat wat 'n baie lae MPA het en jy vat 'n baksteen wat 'n baie hoë MPA het en jy gaan met 'n 4 pond hamer en jy probeer die rubber breek, gaan jy baie energie en krag moet nodig hê voor jy dit sal breek, waar jy die steen met die hoë MPA baie maklik gebreek gaan kry. So dit is 'n baie, baie sterk produk om te gebruik vir die wering. Hierdie gebruik jy nou net daai staal wat ons daar gebruik het, ons gaan hom net so dwars hier oor die hout sit. Heeltemal reg, Rian. Soos wat ons hier uitgemeet het, gaan deel jy jou venster op in jou spasiering. Nou ons beveel aan dat jy tot en met 700 millimeter kan jy jou distansies tussen jou baars 120 millimeter hou. Sodra jy oor 700 millimeter tot 'n meter gaan, moet jy inkom na 100 millimeter. Marius, hoe ver van die kant af moet ons hierdie gaatjies nou boor? Volgens die vervaardigers van die polycarbonate beveel hulle aan jy moet een en 'n half maal die dikte van jou polycarbonate van die kant af wegbly. Jou dikte is 5 millimeter. Met ander woorde, jy moet sewe en 'n half millimeter van die kant af wegbly. Want sodra jy nader kom, natuurlik verloor jy sterkte. Nou is daar nie 'n manier dat hierdie miskien so 'n bietjie 'n bakkie maak of so maak as dit installeer? Ja, Rian, wat ons aanbeveel is wanneer jy jou skroef inskroef, moet jy teen 'n hoek jou skroewe indraai. Dit sal veroorsaak dat daar 'n span op hierdie baar gaan wees. Marius, hierdie produk, ons weet ons kan hom op 'n houtraamvenster sit, waar kan ons hom nog gebruik? Rian, jy kan dit installeer op aluminiumrame, jy kan dit in staalrame installeer. Jy kan dit op UPVC vensters gebruik. Ons beveel wel aan dat wanneer jy by 'n houtraaminstallasie doen, moet gebruik 'n aluminium of 'n staal tubing. Jy installeer dit teen in die muur, jy het skroewe uit gate wat klaar geboor is, wat jy dan in die rewiel van die venster gaan vassit met 'n nail-in anchor, en dan sal jy nou jou baar sal jy nou daar bo-op Agterop so wees. Ja, nee, jy gaan hom bo-op, jy sal hom bo-op blaas. En dan hom daar vastrek. Sê gou vir my, ek kyk na hierdie ding is wat van vinnig deursaag. Nou die vraag word gevra, maar dit kan dan met 'n ysersaag gesaag word, maar die realiteite is dat jy kan staal ook met 'n ysersaagie deursaag. Ons het toetse gedoen, jou tyd en energie is presies dieselfde vir sou jy hierdie deursaag of sou jy 'n standaard staal diewering deursaag. Ja, nee, is reg. Okay, so waar gaan ons begin? Rian, wat ek hier gedoen het is, ek het eers gegaan en ek het masking tape geplak op die raam. Die rede daarvoor is sodat jy duidelik jou merke kan sien en jy kan nou rondspeel as jy nou 'n bietjie jou mates moes geskuif het. Okay, nou kom ons sit die eerste een op. Rian, wat ons doen is, jy trek eers net gedeeltelik, trek jy die membraan af. En wat ons gaan doen is, ons gaan ons net teen 'n angle insit. So wat ons sit hom op jou mate. Probeer altyd so 2 millimeter van die kant af. Moenie laat hy styf teen aan druk nie. Laat net so klein bietjie weg staan. En dan gaan sit jy hom op 'n angle omtrent, kom ons sê 10 grade van 90 grade af. Die eerste ene trek hom net gedeeltelik vas en dan wanneer ons die volgende ene doen, jy sal sien nou al twee jou punte staan weg. Hulle beweeg weg van mekaar af en dit gaan nou vir jou die span gee Om op jou styf te produk. trek. Ja. Okay, so nou gaan jy en dan trek jy hierdie enetjie, trek jy nou lekker vas. En nadat hy vas is, gaan jy terug na hierdie ene wat nie heeltemal vasgetrek was nie. En dan trek jy hom vas. Nou gaan jy 'n baie lekker stewige baar in posisie hê. Het is ongelooflik, as jy nou jou venster toemaak, dan gaan dit nie, gaan jy nie so glad hier sien nie. Nou Rian, soos ek vir jou verduidelik het, jou vashegting is die belangrikste gedeelte op hierdie raam. Die polycarbon sal nie breek nie. As daar iets sal wegpad gee, sal dit jou vashegting wees. Daarom moet jy 100% seker maak dat jy is gelukkig met jou vashegting. Ja, weet jy wat ek ook hierso wil wys gou-gou vir die mense, is weet jy die skroef van die reuke wat so lekker werk. Is belangrik dat mense 'n skroef kry met voldraad. En jy kry skroefies wat hier so 'n smooth shank sê, soos die Engelsman sê. En jy kan ook sien die skroefdraad is baie ver uit mekaar uit. Wat lekker is van hierdie skroef, hy het die vierkantige koppie. So almal kan hom nie sommer losdraai nie. Maar die koppie gaan hom ook toemaak en mens kan altyd as jy silikon insit en hom half vasdruk, gaan niemand hom in elk geval kan Dis reg, afhaal ja, nie. dan gaan jy daai doppie kan afkry om by die skroef uit te kom nie. Ja, ander ding wat ek sit en dink wat ook kan werk is as mens silikon aan die agterkant sit. Klein bietjie daar, dan kan mens hom vastrek met silikon ook, dan sal jy hom ook nie sommer wegtrek van die hout af nie. Dit is reg, ja. Ja, maar jou skroef behoort om dan maar in posisie te hou. Maar ons raak al hoe beter en beter soos ons ouer word, né? So wat is die laaste gedeelte nou? Nou sit ons die lekker gedeelte en dit is waar ons al die mooi doppietjies net gaan opklip en wat dan vir jou die mooi skoon look vir jou gaan gee. Die produk van ViewProtect is bekostigbaar en maklik om te installeer. Boonop is daar geen instandhouding nodig met die produk nie. Besoek ons webwerf vir ViewProtect se kontakbesonderhede. Nou daar sê ek dink hierdie ViewProtect is 'n ongelooflike produk om te gebruik. Dit lyk nie soos 'n tronk wat jy deur kyk en soos jy sien deur die venster, dit lyk presies dieselfde. En is maar net so sterk soos staal. Jy kan hom ook deursaag, jy kan hom ook deurknip, maar jy kan staal ook maar deursaag en deurknip. Dis om jou mense net buitekant te hou. As enige een van julle wil gaan soek om ViewProtect in die hande te kry, by groot hardeware winkels kan jy kry. Hierdie een is die 670 millimeter lank. Dan kry ek een wat 'n meter lank is. Onthou, jy mag nie langer as 'n meter gaan nie. Dan moet jy 'n stuk in die middel deursit. Alle produkte wat ons gebruik en op ons webwerf kry, DIYmetrian.co.za. Nou daar's nou 'n goeie wenk en 'n goeie produk wat jy by jou huis kan installeer.